In hierdie week se episode van Elders die Camino gee ek my moe voete 'n ruskans en reis 'n paar kilometer te perd tot in Galisië. Maar dan loop iets skeef wat my planne noodwendig verander. Gebeur dit nou? Kyk Elders die Camino op Dinsdag 13 Februarie op Kyknet en stap saam.